En dan sy finale smeekgebed as 'n mens, nie omdat hy nie die mensdom in gedagte gehad het, nie lief gehad het, nie sy sending sou wou voltooi nie, maar omdat hy in sy menswees vir die Vader wou vra, Here, is daar nie miskien 'n ander plan nie? Is daar nie miskien 'n ander uitweg nie? Ja, daar moet redding en verlossing vir 'n verlore gaande mensdom kom, maar miskien op 'n ander manier. En daarom was sy finale smeekgebed, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans, nie my wil nie, maar soos U wil. Matteus 26. En geliefdes, dit herinner en bevestig ons dat inderdaad was hy 'n mens net soos ons. Hy het beleef net dit wat u en ek beleef in ons menswees, in ons liggaam, in ons gees, ons gemoed en ons denke. Hy het ook pyn geken, natuurlik. Droefheid geken, hy het verwerping geken. Hy het elke moontlike menslike emosie, sy gemoed en sy gees beleef in sy tyd hier op aarde, sowel as ook in sy liggaam. Hy was 'n mens net soos ons. Maar die feit dat hy in sy mensheid bereid was om hierdie pad te loop, spreek van sy totale verbintenis tot die mensdom.